Dis Woensdag, ek het nie 'n werk nie. Ek's 21 jaar oud en ek het letterlik oor die 100 000 rand gemaak in die laaste maand en 'n half, maand en 'n bietjie eintlik, van my foon af deur middel van short film content en 'n stelsel wat ek een keer opgestel het. Let wel, ek het nie 'n werk nie. As jy my nie ken nie, my naam is Ariana. Ek's 21 jaar oud, soos ek nou net gesê het. Ek is van Suid-Afrika af en ek verkoop digitale produkte waaraan ek nie 'n single sekonde spandeer het om te maak nie. Daar is iets genoem master resale rights en ek gaan nou vir jou 'n bietjie verduidelik hoe dit werk. Kyk hierdie video tot die einde deur. Ek wil vir jou wys presies hoe ek doen wat ek doen. Moenie my verkeerd verstaan nie. Ek het die meeste respek vir mense wat vir 'n baas werk. I could never, maar ek het soveel respek vir jou dat jy bereid is om so hard te werk om vir jou familie te kan sorg, maar ek wil vir jou sê, ons is in 2025 en daar is soveel beter maniere vir jou om geld te maak. Master resale rights beteken jy kry die legal resale rights op 'n produk wat jy nie eens nodig gehad om te maak nie, waarop jy 'n 100% profit kan maak. Met ander woorde, as jy die produk aangekoop het vir sekere hoeveelheid geld, dan kan jy hom verkoop vir daai presiese hoeveelheid en jy maak 100% van dit. Met ander woorde, jy kry nie commission nie, niks van jou geld na iemand anders toe nie. Letterlik alles is joune, asof daai produk jou eiendom is. En die beste van alles is, jy hoef nie eers te worry oor die delivery van daai produk nie, want alles is klaar vir jou in plek gesit op automation. As jy graag meer wil leer en jy wil hê ek moet jou wys presies hoe te doen wat ek doen, los my ja in die comments en dan gaan ek vir jou alles stuur. Let wel asseblief, TikTok is moeilik met my die laaste ruk om comments te reply. So as jy sien ek reply nie op jou comment nie, my kontakbesonderhede, e-mail of WhatsApp nommer is in my bio. Gaan stuur vir my WhatsApp en kan ek vir jou al die inligting stuur. Let wel, ek gaan vir jou vra vir 'n voice note. Vra asseblief ook terug vir my vir 'n voice note sodat jy kan seker wees dis ek. Daar is soveel scam accounts, asseblief. Ek gaan jou nooit DM nie. Ek gaan jou nooit follow nie en ek gaan jou ook nooit eerste kontak nie. So wees asseblief veilig. Ek het net een account. Kom met vir my ja as jy sien ek antwoord jou nie terug nie. My besonderhede is daar en dan stuur ek vir jou al inligting.